principal African Stars International School. My name is Juffrou Charlotte Philemon. Jou Afrikaans onderwyser is vir graad 3. Welkom na jou eerste Afrikaanse les. En vandag se les doen ons klanke, soos en sounds, nee. Nou, in hierdie les doen ons lettername van kort en lang klinkers. Nou, laat jy goed verstaan, luister baie goed. Nou, daar is letters of vokale, nee? Wanneer ons van klanke praat, praat ons maar meeste kere van vokale, nee? Wat albei lang en kort klinkers kan maak. So, dit sê vir jou, daar is letters, soos in letters, wat a lang en a kort klank kan maak. So the letters can make both a long and a short sound. Janos. Nee? Now say that for you. That is een letter of een vokaal, maar dit klink asof jy twee letters sê. Nou. Kom ons sien of ons nog die vokale ondoen. Is die A, I, E, O, I. Die is ons vokale. Nee? Nou, hierdie vokale kan een letter in a woord wees, maar hy kan a lang klank maak. Of a kort klank maak. Verstaan? Okay. Nou kom ons gaan, ons kyk gou die voorbeelde hierso. Focus nou op die klank wat geonderstreep is, nee. Nou, as jy die woord lees, is een A, nee. Maar, luister na die woord. Jy sê ma. My ma werk in window. Of my ma hou van lees. So die woord is ma. Dit is een A, maar hy klink asof jy twee A's sê. Verstaan ons. Luister ook na die een. Die woord is pa. Nee. Pa. Verstaan jy? Nou, die is wa. Dit is a wa. Hierdie woord, kla. Die kind kla baie. Nee? Nou, hierdie woord, kyk die e hierom. Die letter e klink so. Jy sê, e sel. E sel. Sien jy wat is die verskil hierso? E sel. E e e sel. Dit is een e, maar dit klink asof jy twee e sê, dan sê jy e. Nou kyk die o of die o, sê jy bo. Jy sê ons nie bo nie. Waar is die boek? Dit is sorry, jammer. Waar is die boek? Dit is bo die hangers. Nee, of die of bo die TV-rak. En kyk nou die e hierom. Dit is uniform. Nie uniform nie, is Engels. Is uniform. Nee. Nou kyk die verskil. Hierdie een sê hier net bak. Is a kort a. Die is pan. Die is net mat. Die is net tas. Dan is hierdie een net a hen. En dan is hierdie woord net op. En hierdie een is net a simple pes. Nou, die verskil tussen hierdie woorde, hier is a kort of a lang a, is dieselfde a, maar dan maak jy a lang klank hierso. En ander kant maak jy a kort klank. Sien jy die I en uniform en bus. Daar is een verskil tussen hierdie I hierso. Jy sê hom uniform en hier sê jy a bus. Hierso ons boe en hier sê ons maar nog net op. Nee, hier sê ons eesel en hier sê ons net hen. Hierso klaar tas. Va, mat, pa,
ma, pak. Verstaan ons? Nou wat jy moet erken of onthou in hierdie les, is dit een letter kan een lang klank maak en een kort klank maak. Nee. Goed. Nou jou oefening vir vandag. Instructie sê, sê of die volgende klanke lang of kort is. Nou die klanke wat geonderstreep is, nee, en wat ook vet gedruk is. Nou, lees die woord. Lees die woord. En dan sal jy nou hoor en luister vir die klank. Jy lees die woord, nee, lees elke woord. En dan sing, dan sal jy kan hoor of die klank kort of lang is. Nou die woord hier so bijvoorbeeld, hierdie woord is, die woord by A is, hek. Nou, hierdie E, is het lang of kort? Dan langs antwoord jy, lang of kort? Hierdie woord, blom. Is het lang of kort? Die woord, dra. Is die A lang of kort? Die woord is, fra. Is die A lang of kort? En dan die volgende een by E is, man. Sê of die A lang of kort is. En dan hierdie woord is, olifant. Nou die O, is het lang of kort? En dan is hierdie een, ski. Nee, die woord is ski. Is die A lang of kort? So jy skryf langs aan elke woord, is die klank wat geonderstreep is. Nee, focus op die klank wat geonderstreep is. Is dit lang of is dit kort? Verstaan ons? Nou goed, dit is die einde van ons eerste les. Die antwoorde vir die oefening in hierdie les sal jy in die volgende les gegee word. Onthou om veilig te bly, was jou hande en bly weg van skare plekke om jouself te beskerm teen COVID-19. Baie dankie, tot ziens.